Goeiemôre broers en susters, dis Sondag, die dag wat die Here gemaak het. Die dag wat ons herinner aan die opstanding van die Here Jesus Christus uit die dood. Die dag wat gelowiges oor die wêreld heen saamkom in eredienste om die Here te aanbid en om na sy woord te luister. Ja, en dis ook die dag wat die Here aan een kant gesit het, bedoelende dat ons moet rus van die week se werk. Baie welkom by ons erediens vanmôre. En my gebed is dat ek en jy vanmôre wanneer ons hier uitgaan, dat ons as geseëndes en as draers van hoop sal teruggaan na die wêreld toe waar ons elke dag in bevind. Broer en sister, daar's 'n klomp aktiwiteite in die gemeente wat steeds voortgaan in hierdie tyd. Ons uitreikbediening is steeds aktief besig met hulle kosvoorsiening aan Erlich Park. Dit gebeur steeds elke donderdagoggend. Ons het op versoek van die mense van Erlich Park echter opgehou om gaar warm kos op 'n donderdagoggend te voorsien en ons gee nou vir hulle droë rantsoene wat die mense dan self by die huise kan gaan gaar maak deur bloot kookwater by te voeg. Ek het 'n pakkie saamgebring met die inhoud daarin. Dit is 'n soppakkie, daar is rys in en jy moet dan maar net 2,5 liter water bygooi en dit kook vir 35 tot 40 minute en dan het jy 'n goeie voedsame ete wat vir baie mense baie kan beteken. Baie dankie ook vir die mense in die gemeente wat hierdie pakkies vir ons voorsien het, wat het gemaak het by die huis en het toe na die kerk toe gebring het. Dan, die klerewinkel is nie op die oomblik amptelik oop nie, maar jy kan, as daar 'n behoefte is aan klere of aan enigiets wat jy nodig het in die winkel vir iemand wat dalk in nood is, kan jy met Wilna 'n afspraak maak en sy sal vir jou baie graag help. Ek wil ook dankie sê vanmôre vir almal wat steeds die afgelope maande voorraad vir die winkel voorsien het. Klere, linne, gordyne, skoene, breekgoed, die goed het net eenvoudig bly inkom. Dwars deur die grendeltyd, baie dankie daarvoor. Die koskas se voorraad op die oomblik is so 'n bietjie laag. Daar word steeds elke dag mense gehelp, mense wat kom aanklop by die kerk, wat honger is. En dan het ons ook 'n hele klompie kos vir die NG gemeente op Boshof gegee, sodat hulle die gesinne waarvoor hulle verantwoordelik is in die gemeente om te versorg, sodat hulle daar ook in die nood van mense te kan voorsien. Broer en sister, ons is uit die aard van die saak kan ons hierdie jaar nie 'n bazaar hou nie. Maar in 'n poging om die bazaar inkomste dan maar nie heeltemal te verloor nie, beplan ons dan om as die Here wil op Vrydag 14 Augustus vetkoek met maalvleis en dan ook net skoon gewone vetkoeke hier by die kerk te verkoop. Bestellings kan van môre, dis maandag, tot volgende Dinsdag, die 11de Augustus, 12:00 die middag by die kantoor geplaas word. En dan kan die vetkoeke, die bestellings, dan ook Vrydag die 14de Augustus vanaf 4:00 tot 5:00 daardie Vrydagmiddag hier by die kerk dan ook afgehaal word. Ek wil ook vra op versoek van die kantoormense dat u sommer wanneer u die bestelling doen vir die vetkoeke, sou u bestel dat u sommer dan ook die betaling sal afhandel. Die pryse vir die vetkoek is R15 vir 'n vetkoek met maalvleis en R5 vir 'n gewone vetkoek sonder 'n vulsel. Die kantoorpersoneel is weekdae op hulle pos van 8:00 tot 1:00 elke dag en u is welkom om as u dalk artikels vir die winkel wil bring of as u kos vir die koskas wil bring of jou dankoffer wil kom inbetaal, is u welkom om in daai tye by die kantoor dan ook 'n draai te maak. Broer suster, die virus het in die afgelope weke naby aan ons gekom, soos die infeksies dan ook in die land en in ons provinsie dan ook toegeneem het. Baie van ons ken iemand of het self die virus opgedoen. Nou as gemeente is ons ook nie gespaar nie. Philip, ons koster, en Johanita wat in die kantoor werk daarvoor by die ontvangs, het albei die virus opgedoen. Philip het alreeds weer begin werk. Johanita kan, as die Here wil, môre begin en ons is dankbaar dat hulle herstel het, dat hulle deur die proses kon gaan en mooi herstel het. Charles en Desiree Lotter, as ook hulle kinders, het ook mooi herstel en ons is saam met hulle baie dankbaar. Ons eie seun Stefan het ook die virus opgedoen. Ook Stefan het herstel en hy kon reeds verlede Saterdag weer begin werk. Dan Johan Kemp het die virus ook opgedoen. Hy is ook siek op die oomblik. Ons wil ook bid vir sy herstel, ook vir Anna, sy vrou, wat vir hom versorg en saam met hom in die woonstel is, in die meentuis is, dat die Here ook mooi na hulle sal kyk. Marita Botha, sy pa en ma, het ook die virus opgedoen en ons wil ook vir hulle bid. Ek noem dit vanmôre, want dit is belangrik dat ons moet weet, die virus
ons leef in angst en vrees vir die virus. Nou, ons weet nie van wie allemaal die virus opgedoen het nie, maar ek het juist vanmorgen die name genoem om vir u te sê en te herinner dat mense ook gezond word en dat daar baie mense is wat die virus opdoen, maar wat gezond word. So ons moet oppas dat hierdie virus nie ons vrede steel en dat hy met ons koppe weghardloop nie. Wees voorzichtig daarvoor. Maar dan, aan die andere kant, die virus het ook een hartseer kant. En ook ons als gemeente is hierdie hartseer nie gespaar nie. Konrad Klaassen, wat in Bazalrietstraat bly, hy is verlede woensdag aan die virus oorlede. En ons wil bid vir Jackie, sy vrou, en ook vir sy twee dogters, Claudia en Anja. Hulle het allemaal die virus opgedoen en hulle is nog in isolatie. En ons bid vir hulle in hierdie baie moeilike omstandighede, dat die Here ook vir hulle, vir Jackie en die twee dogters sal gezond maak en hulle arms hoog sal hou in hulle hartseer met Konrad se afsterwe. Die hartseer wat hulle hartseer nog erger maak en nog seerder maak, is dat Konrad se pa en ma is albei die afgelope twee maande oorlede. Konrad se begrafnis is eerskomende vrijdag om 11:00 hiervan uit die kerk. Die lys met name van mense wat siek is, is op die gemeente se webblad beskikbaar. En ek wil vir jou nooi gaan, as jy toegang daartoe het, gaan maak daar 'n draai en bid asseblief vir die mense wat siek is. En dan wil ek sê sterkte vir almal wat siek is en dalk in hierdie week operasies moet ondergaan. Ons bid regtig dat die Here mooi na julle sal kyk en dat ons in hierdie tyd met al sy onsekerheid nie sal toelaat dat vrees en angs ons oorweldig en sodoende ons vrede in die lewe kom steel nie. Daar is ook een stukkie goeie nuus vanmôre. Ons wil baie geluk sê vir JM en vir Mandy Verwy. Hulle het 'n baba seentjie ryker geword. Ons deel in hulle vreugde en wil sommer net vir hulle sê ons bid dat die Here mooi na hulle sal kyk en dat hulle baie vreugde ook in hierdie nuweling se koms in hulle lewe sal ervaar. Kyk mooi na jouself in die week wat voorlê. En partykeer moet ons dalk maar die radio bietjie afdraai en die koerant 'n bietjie wegbere, sodat al die negatiewe nuus nie oor ons spoel nie. Miskien moet ons maar bietjie fokus daarop om ons oog te hou op die mooi goed wat ook rondom ons gebeur en dan ook met dankbaarheid daarna te kyk. Baie sterkte vir die week en sterkte ook vir vanmôre se erediens. Ons bid saam. Here, U is heilig. U is die enigste Here. U dade is wonderlik. U is magtig, die almagtige. U is groot, die allerhoogste. U heilige Vader is regeerder oor die hemel en die aarde. U is drie in een. Here God, die bron van alles wat goed is. Lewende Here, ewige waarheid, U is liefde, U is wysheid, U is nederigheid, U is ons rus, U is ons vrede, U is ons vreugde. U is geregtigheid en sagmoedigheid. U is ons rykdom, U sorg vir ons. U is skoonheid, U is teerheid. U is ons beskermer en ons bewaarder. U is ons veilige hawe en ons enigste hoop. U is ons enigste troos, die een in wie ons glo. U is ons ewige lewe, groot en wonderbare Here, God almagtig, genadige verlosser.
Ja, Here, ons aanbid U en verwonder ons aan U grootheid. En ons bid op hierdie Sondagmorgen dat die Heilige Gees wat die lewe in ons giet, ons so sal verander, wanneer ons U woord hoor, dat ons hoe langer hoe meer U heerlijkheid sal vertoon en die lig sal weerspieël in een wereld wat het dringend nodig het. Dit bid ons in die groot en die wonderlijke naam van Jesus Christus, die Here. Amen. Die gedeelte waaruit ons lees vanmorgen is die baie, baie bekende gedeelte in Habakuk hoofstuk 3, daarvan vers 17 tot bij vers 19. Dit is Habakuk's gebed en dan hierdie gedeelte wat amper uitloop op een lofpsalm hier aan die einde van hierdie hoofstuk. Vers 17 waar hy sê, al sou die vyeboom nie bot nie en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie, al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lever nie, al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie en die beeskrale sonder beeste wees, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Die Here my God geef my krag. Hy maak my voete soos die van een ribbok. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. Ons lees net tot daar. Broeder en sister, as ek aan die woord veerkrachtigheid dink, dan dink ek sommer so vinnig aan die verskil tussen een eier en een rubberballiekie. As ek een eier vat en ek gooi hom teen een muur, dan breek die eier en hy spat eindelijk oop teen die muur. Maar as ek een rubberballiekie vat en ek gooi hom teen een muur, dan kom die balliekie terug. Hy bons terug. En dis precies wat veerkrachtigheid of die Engelse woord daarvoor resilience dan beteken. Iemand beskryf resilience, veerkrachtigheid dan as volg. Hy sê, resilience is the ability to bounce back from life's inevitable disappointments, failures and pains. Om terug te kan bons van die lewe se onafwendbare teleurstellings, mislukkings, moeilikhede en pyn. Ja, veerkrachtigheid is verder om dinge te aanvaar wat ons nie kan verander nie. Byvoorbeeld, ek kan het nie verander dat my pa of my ma terminale kanker het nie. Maar veerkrachtigheid beteken, ek kan aangaan met my lewe, met my werk, met my verantwoordelikhede van my eie gesin, terwyl ek my ouers ondersteun. Sonder hierdie veerkrachtigheid of resilience is dit soos 'n eier wat spat teen 'n muur, of soos iemand anders dit beskryf, sonder veerkrachtigheid voel jou lewe soos 'n kar sonder skokbrekers. En wat is waar van 'n kar sonder skokbrekers? Jy voel elke klip en elke gat in die pad
as jy in so 'n kar ry. Dis pynlik. Iets wat ek dink in baie van ons se lewe sterk resoneer met wat ons vanmôre hier in Habakuk gelees het, is die ervaring van skaarste. As daar geen druiwe aan die wingerde is en die olyfbome nie olywe het nie en daar geen kleinvee in die kampe nie, in die kampe was nie, was daar skaarste. Dan was daar geen lewensmoontlikhede nie. Mense het dan baie gesukkel om te oorleef, want landbou was die oorheersende bedryf in daardie tyd. Al die stapelbedrywe in die landbou word hier genoem. Alles wat mense daagliks nodig het om te oorleef, is weg. Die afwesigheid van hierdie dinge dui dalk op 'n langdurige droogte of miskien op stroopers wat die vee kom steel het. Of miskien het die vee ook al eenvoudig van die droogte omgekom. Nou ook ons ken hierdie ervaring van skaarste, dalk net op 'n ander manier in die tyd waarin ons leef. Ons het hierdie skaarste op die oomblik aan sekerheid en sekuriteit. Ons weet nie mooi op die oomblik wat in ons land wat volgende gaan kom nie. Ons voel dikwels nie veilig in hierdie land waar ons bly en in die huise waarin ons leef nie. In die afgelope week het ons die hartseer nuus gehoor van daardie oom en tannie en hulle dogter by Hartswater wat op verlede Sondag in hulle huis ontvoer is en toe uiteindelik vermoor is. Die land se toekoms lyk onseker en dit maak dat ook ons onseker is. Ons het nog onlangs met die droogte wat nog vars in ons geheue is, het ons 'n skaarste aan water ervaar. Die ouens in die Kaap en daar in Port Elizabeth rond, hulle het dit beleef selfs dat hulle gevrees het dat daar 'n dag sou kom wat hulle die krane sou oopdraai en daar nie water sou wees nie. Sommige van ons het 'n skaarste wat finansies betref. My salaris, as ek nog een het, styg dalk met 5 of 7%, maar my mediese bydrae styg met 10% en kos word 15% duurder en dan moet my kinders universiteit toe gaan. Boere ervaar dikwels hierdie skaarste vandag ook nog op hulle plase. Jou insetkoste styg en styg en jou winsmarges raak al hoe kleiner. Sommige van ons het 'n skaarste in verhoudings. Ek is in verhouding met mense, maar voel baie dae onvervuld en alleen. Dit voel of daar niemand is wat my verstaan nie. Sommige van ons ervaar 'n skaarste in ons gesondheid. Ek voel of ek elke jaar tot minder in staat is. My energie is laag, ek bly moeg, ek is uitgeput. En ek weet, die uitputting het nie net met my liggaam te doen nie, maar ook met die toestand van my siel en my gemoed. En ek weet egter nie hoe om by beter plekke uit te kom nie. Wat is dan nou die groot vraag van hierdie gedeelte? Ek dink die vraag van hierdie gedeelte wat ons vanmôre gelees het, is: sal ons God kan aanbid? Al val al die voordele, al die benefits om hom te aanbid, al val dit weg. Al kom ek op plekke van uiterste skaarste. Iemand wat hieroor gepreek het, het hierdie vraag gevra: Is God worthy to be worshipped, even if all benefits to worship him is removed? Ons moet onthou, om alles te verloor, soos hierdie gelowige in Habakuk 3, was nie net finansieel baie moeilik nie, maar ook geestelik. Vye en olywe aan die bome, druiwe aan die wingerdstokke, oeste op die lande, kleinvee en beeste in die kampe is gesien as tekens van die Here se seën oor jou lewe. Wat gebeur as dit wat jy geglo het tekens van die Here se seën is? En dit val weg. En dis presies op hierdie punt wat die duiwel dan ook die Here aangevat het rondom Job. Die duiwel het vir die Here gesê oor Job:
Job dien u omdat u hom seën, omdat u hom voorspoedig maak, omdat hy so baie besittings het. Vat nou net hierdie goed van hom af weg en kyk of hy die gaan vervloek. Eindelijk sê die duivel, Job aanbid u nie ter wille van uself nie. Hy aanbid u vir dit wat u hom gegee het en kan gee. En dis die vraag wat ook vanmôre in hierdie teks na ons toe kom. Wat as die voordele om God te aanbid wegval? Ons glo 'n gelukkige huwelik is 'n teken van die Here se seën. Maar wat as jou huwelik nie gelukkig is nie? As jou hart nog vir iemand brand, maar sy of haar hart brand nie meer vir jou nie. Of as jy in jou middeljare steeds alleen is en jy lyk of jy nooit die regte een gaan ontmoet nie. Gaan jy nog steeds die Here loof vir jou huwelik? Of vir die feit dat jy alleen is? Om kinders te hê wat goed doen en suksesvol is, so glo ons, is 'n teken van die Here se seën oor ons lewe. Om kinders te hê wat goed doen en suksesvol is, glo ons, is 'n teken van die Here se seën oor ons lewe. Maar wat nou as jou kind nie suksesvol is nie? As hy nie wil leer nie? As hy rondval van die een werk na die ander werk? Gaan jy nog steeds die Here loof en prys vir jou kind? Om gesond te wees, is hier iewers in ons agterkoppe ook om geseën te wees deur die Here. Maar wat as jy by die dokter hoor, dis kanker en dit kan nie omgekeer word nie? Gaan ons dan nog die Here loof vir hierdie liggaam wat hy my gegee het? Om goeie werk te hê en 'n inkomste te hê, word baie keer ook gesien as 'n teken van die Here se seën oor my lewe. Maar wat nou as daardie werk of daardie inkomste wegval? Gaan ons voortgaan om die Here te loof en te eer? Om goeie oeste of 'n goeie jaar in my besigheid te beleef, word ook gesien as 'n seën van die Here oor my lewe. Maar wat maak ek as dit werklik 'n slegte jaar is? Gaan ek die Here dan nog loof en eer? Vriende, Habakuk 3 herinner vir ons om nie die Here te aanbid vir wat hy vir ons kan doen en gee nie. Die gawes van die Here of die seëninge van die Here val soms van ons weg. Ek dink partykeer moet die Here hierdie fisiese en tasbare en materiële dinge van ons wegneem, sodat ons weer kan vra, waar is my sekuriteit? Waarin is my dankbaarheid teenoor hom geleë? Is dit in die Here? Of is dit in die dinge wat ek het, die dinge wat ek bereik het, die dinge wat ek bymekaar gemaak het, dit wat ek weggesit het, is dit in dit wat hy vir my gegee het? Aanbid ek die Here vir wie hy is? Aanbid ek hom volgens wat die woord ons leer oor sy karakter? Hier in Habakuk is die Here die een wat so lees ons, krag voorsien. Ons lees daar, die Here my God gee vir my krag, ook vir die hoë plekke, vir die moeilike tye. Hy is die kraggewer in ons lewe. In Jesaja 64 lees ons in die ou vertaling hierdie baie mooie woorde, dat die Here nie passief is in ons tyd van krisis nie. Jesaja 64 vers 4 lees ons, staan daar, van ouds af het niemand dit gehoor of verneem nie. Geen oog het 'n God gesien wat werksaam is vir wie op hom wag nie, behalwe u. Die gode is dood. Hulle is passief. Hulle kan niks doen aan jou en my krisis of omstandighede nie. Die Here is lewend en werksaam. Psalm 37 vertel vir ons verder oor God se karakter. Hy is getrou. Psalm 37 sê, moet jy nie ontstel oor skelms en jou kwel oor skurke nie, want soos gras vergaan hulle gou en soos groenigheid verdwyn hulle sommer. Vertrou liewer op die Here en doen wat goed is. Woon en werk rustig voort. Laat jou lewe aan die Here oor en vertrou op hom, hy sal sorg.
Nou weet ons, het is makkelijk om dit te belei als het met jou goed en voorspoedig gaan, maar het is niet makkelijk als je zwaar krijgt en verlies lei en gebrek lei nie. Is God dan net getrouw zolang dit met jou goed gaan en jij een beheer voelt van jou toekomst en jou leven? Nee. Nee, God is getrouw ondanks ons omstandighede. In 2 Timoteus 2 vers 13 lees ons, als ons ontrouw is, hij bly getrouw. Hij kan homself nie verloon nie. God zal homself verraai als hij niet meer getrouw is nie. Getrouwheid is deel van zijn karakter, deel van wie hij is. In 2 Korintiërs 1 vers 3 staan daar, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hij is die Vader wat om ontferm en die God wat in elke omstandigheid moet gee. In elke moeilijkheid bemoedig hij ons, zodat ons ook ander kan bemoedig wat in allerlei moeilijkheid verkeer. Sien, God is die ontfermer. God is die moedgever. Ons ervaring van skaarste op sekere terreine, vir party mense op alle terreine, neem nie weg dat die Here ons kracht sal gee, sal bemoedig of werkzaam sal wees in ons krisis nie. Neem nie weg die feit dat hy getrouw is nie, want dis wie hy is, dis wie God is. Hij kan niet anders als om te gee en betrokken bij ons te blijven. Al zien en ervaar ik en jij dit niet juist in mijn moeilijkheid of wanneer ons op hoge plekken moet lopen. Nou wat is die kern van hierdie gedeelte? Ik denk ons zou hierdie gedeelte in Habakuk verkeerd verstaan. Als ons zou denken, die kern is hier, ik zal in die Here jubel, al kom wat ook al. Ja, dat ons denkt, die kern is die gelovige en hoe sterk, hoe taf jij geestelijk is. Nou, aan die een kant is dit waar, hè? Soos iemand geskryf het, veerkrachtige mense sing of jubel in goeie en slechte tye, want veerkrachtigheid is een keuse. Het is een keuse om heel eerste jou oog op Jesus gevestig te hou en nie op die grootte van jou krisis of jou probleme nie. Dit is dus amper iets soos die inoefen van hierdie geloofsgewoonte of keuse van veerkrachtigheid in elke nieuwe situasie. En daarom is dit waar wat een man met die naam van Ray Ellis geskryf het. Hy skryf, resilience, veerkrachtigheid, is a daily habit. Ek oefen my ook in veerkrachtigheid. Maar dit is niet die kern van die gedeelte nie. Die kern is in vers 19, waar ons lees, die Here my God gee my kracht. Hy maak my voete soos die van een ribbok. Op hoge plekken laat hij mij veilig loop. Die hoge plekken is daar die tye in jou leven wat jy terugsla en probleme en moeilijkheid krijg of werkelijk zwaar krijg. Ik denk hier onmiddellijk aan 2 Timoteus 1 vers 7, waar daar staan die geest wat God ons gegee het, maak ons immers, niet lafhartig nie, maar vul ons met kracht en liefde en selfbeheersing. Hy gee deur sy geest die kracht voor ons om die lewense uitdagings in die oë te kyk. En daarom veerkrachtigheid beteken, ek kan terugbons van slechte tye en moeilike omstandighede en teleerstellings en terugsla, want die Here is by my en die Here sal my help. As jy alles verloor, weet jy is nie in beheer van jou leven en jou toekomst nie. Dan moet jy opkyk na die een wat werklik in beheer is. Iemand wat langs die pad alles verloor het en toch geloofsverdieping ondergaan het, skryf, I found Jesus was all I needed when Jesus became all I had.
Job verklaar, nadat hy alles verloor het, in Job 1 vers 21, die Here het gegee en die Here het geneem, prys die naam van die Here. Josef, wat weens sy broers sy jaloesie as slaaf verkoop is, hy getuig later teenoor sy broers, daar in Genesis 45, ek is julle broer Josef, julle het my verkoop en ek is Egypte toe gebring, maar julle moet nou nie sleg voel of bang wees, omdat julle my verkoop het nie, want God het my voor julle uitgestuur om lewens te red. God is in beheer, nie Job of Josef of ek en jy nie. Ek dink ons kinders kry soms swaar in die lewe, omdat ons hulle wil terughou, wil weghou van elke teleurstelling of verlies of mislukking in die lewe. Ek dink het is belangrik dat ons ook moet toelaat dat ons kinders hierdie dinge kan ervaar. Dat ons hulle moet toelaat om van tyd tot tyd te misluk, om foute te maak. Dit sal hulle meer mens maak. Dit breek ook hierdie leen af, dat ons self altyd in beheer van elke situasie en uitkomst moet wees. Ek dink ons as volwassenes kry ook swaar met dieselfde goed, omdat ons valslik dink teleerstellings en verlies en mislukkings behoort nie deel van die kind van die Here se lewe te wees nie. En dis onnatuurlik vir die kind van die Here om sulke dinge te beleef. Ons hoor baie eerder, en ons is baie keer meer oop hiervoor, vir hierdie vals evangelie, dat al wat God vir jou begeer is, en ek sê, gebruik die Engelse woorde, is health and wealth and happiness. Gesondheid, rykdom, geluk. Dis miskien wat die voorspoed teologie vir ons wil leer. Kinders van die Here is altyd gesond. Kinders van die Here is altyd gelukkig. Kinders van die Here is altyd voorspoedig. Maar ons weet mos, dis nie die boodskap van die Bybel nie. Die boodskap is dat die lewe eenvoudig nie altyd uitwerk soos wat ek en jy gedroom of gehoop het nie. Die lewe bring vir almal van ons iewers langs die pad verlies en teleurstellings en mislukkings. Dit neutraliseer nie wie die Here is of sy krag om ons by te staan en ons weer te laat terugbons nie. Dit vat nie weg wie hy is in sy karakter nie. Habakuk 3 vers 17 tot 19 gaan oor hierdie man sy gebrek aan seëninge gaan bereken het en steeds kon jubel, omdat hy verbaas geraak het, nie oor die seëninge wat nog oor was nie, maar verbaas geraak het oor die God wat seëninge gee of weerhou. Habakuk se vertroue in die Here, ondanks negatiewe omstandighede, is weens sy verhouding met die Here wat hy oor baie goeie en moeilike tye gebou het. En daarom moet nie die Here gaan opsoek eers as jou lewe uit mekaar uitval nie. Nee, stap die pad klaar met hom in die goeie en voorspoedige tye, sodat as die krisis kom, jy klaar geleer het dat jy met alles in die lewe kan vertrou. Habakuk 3 vra, waarop steun en leun ons lewe, ons bestaan? Is het op goed, op geld, op wêreldse sekuriteit, op dit wat die Here vir my gegee het? Of steun en leun ek op God self? Het ek God lief ter wille van homself? Wie of wat is die anker van jou siel, jou lewe, jou vertroue? Ja, hoe lyk die werklike anker van jou lewe? Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Here, baie dankie dat ons juis in tye soos hierdie wat onseker is, waar ons nie altyd weet hoe môre en oormôre gaan uitspeel nie,
maar dat ons kan weet dat ons op U kan vertrou, dat U die een is wat vir ons krag gee, U is die lewegewer, U is die een wat vir ons versorg, wat by ons is, wat voor ons uitloop. Here, dit, ons weet het. Ons weet het maar al te goed, maar so dikwels vergeet ons dit. So dikwels, Here, laat ons toe, dat die wereld en die slechte goed wat met ons gebeur en waarvan ons lees, wat in ander mense se lewens gebeur, dat het ons vrede kom steel, dat het ons oog van U afhou, wegvat, en dat ons van koers afraak. Maar dankie dat ons vanmorgen weer opnuut herinner kon word, dat U, Here, dit in U aard is, nie om mense te laat swaar kry nie, maar juis om ons te omarm, juis om ons vast te hou, juis om by ons te wees, ons te help en ons te versorg. Here, dankie dat dit vir ons hoop bring. Dankie dat dit vir ons help, dat ons met nuwe oë na môre en oormôre en ons omstandighede kan kyk, in die wete dat ons veilig in U hand is. Dankie dat ons vanmôre vir mekaar kan bid. Here, U ken ons elkeen. U weet dat daar baie mense van ons is wat swaar kry op baie verskillende terreine. Baie mense is baie siek. Ander mense, Here, gaan gebuk onder finansiële laste. Daar is mense onder ons wat die virus opgedoen het, nie weet wat die virus met ons doen. Hy maak ons bang, hy maak ons angstig, hy maak ons onseker. En dan leef ons ook nog in 'n land wat, waar daar min hoop vir baie mense is, waar ons hoop elke dag gesteel word deur 'n klomp goed wat gebeur. En ons bid vanmôre, help vir ons asseblief, dat ons nie ons oog van U af sal wegvat nie. Help vir ons om Here vir U in ons fokus te hou en met ons hand in U hand agter U aan te stap. Here, ons wil vanmôre kom en ons wil in die woorde van die apostoliese geloofsbelydenis ook weer ons geloof in U kom bely. Ons wil dit weer kom bevestig vanmôre. En ek bid dat wanneer ons dit dan nou doen, dat het vir elkeen van ons weer opnuut 'n versterking sal wees. Sodat wanneer ons klaar is vanmôre en ons gaan môre weer terug na ons werk toe en ons gaan na ons kantoor toe en ons klim weer in ons motor en die wêreld so normaal is wat hy dalk is op hierdie stadium, ons daardie normaliteit weer betree, dat ons dit met 'n geloofsekerheid sal kan doen. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Amen. Yeah.
ontvang dan nou ook die Here se seën en gaan leef dan hierdie week midde in ons moeilike omstandighede in sy vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle elkeen sy vrede gee. Amen.